Ons verwelkom nou vir Pieter-Louis Myburgh, skrywer en ondersoekende joernalist, Ebrahim Fakir van die AWAL Sosio-Ekonomiese Navorsingsinstituut, Theo Venter, beleidsontleder verbonde aan die NWI se Sakeskool en Pauli van Wyk, ondersoekende joernalist by die Daily Maverick. Ebrahim, kom ons spring weg met 'n vraag. Wat sou gebeur het as Nkosazana Dlamini Zuma presies 'n jaar gelede die president van die ANC geword het? Hoe sou Suid-Afrika vandag gelyk het? Very different. Very different in the sense that you would still have a revenue service which would be run by Tom Moyane. You would very unlikely see a Zondo commission, even though it's true that President Zuma agreed to that. But I don't think that what came out of the Zondo commission would have come out. Alternatively, however, you could have had those people who were on the losing side, hadn't Nkosazana Dlamini Zuma won, come out to express a whole lot more than they currently have. Because I think, let's be honest, people are still being fairly cautious about what they say at the Zondo Commission. Not everything's come out, and certainly none of the things that have come before the Zondo Commission can tell you anything about what you can hinge on someone that is prosecutable. So there's nothing prosecutable yet. So you're looking at a very different South Africa. But even if you go further, I think Eskom would have looked much more worse than it's actually looking bad. Maar dit lyk baie slegter vandag. En ons sou dalk al die eerste soeye gespit het vir die kernkragsentrales. En tesourie sou al gekaap gewees het. En Winning en Tlemesa sou nog daar gewees het. Dalk sou die ligte aangewees het want ons sou 1000 miljard rand kernkragprojek gehad het om mee te spoeg. Weet baie goed vind ek dink is absoluut waar wat hy sê, jy weet hierdie kompromat politiek wat ons deesdae het waar jy hierdie skeletons en mense se kaste lek in die media en so. Ek dink net dit sou baie oneffektief gebly het want as 'n NDZ of 'n Zuma faksie beheer gehou het oor jou NVG's en al daai goed, maak dit nie saak hoeveel keer na keer ons op Sondag op die Sunday Times en City Press en in Daily Maverick moet sien oor korrupsie met 'n NVG wat absoluut nie in staat is om daarteen op te tree nie. So daar's wel 'n klein bietjie verligting dat daar 'n klein bietjie verandering by die NVG plaasgevind het as gevolg van die Ramaphosa faksie wat wel gewen het. Behoort president Cyril Ramaphosa al die krediet te kry vir hierdie veranderinge wat ons sien, Ebrahim? Op 'n mate, yeah. So he certainly must take some credit for what he has managed to do specifically with respect to Tom Moyane. The cleanup at the NPA, or at least a potential cleanup at the NPA, because that you have a new director of public prosecutions is not the end of the story. Her priorities and what she determines as her priorities, not just in terms of what she's going to prosecute, but actually in terms of the structural base of the NPA, around what prosecutorial systems are in place, how decisions are going to be made, and then only put those through process. So there's still a lot to do. En om by jou aan te sluit, kom ons kyk ook na die VBS voorbeeld. En dit is amper die perfekte voorbeeld om hierdie vraag te analiseer, want ek het baie binne-inligting oor wat uit die tesourie sou gebeur het en dit gaan daaroor dat tesourie in daardie stadium die gaping gesien het en kon sê dit is nou die tyd wat ons moet sorg dat ons dit onder kuratorskap plaas, dat ons hierdie hele situasie moet ondersoek, want ons weet al vir 'n baie lang tyd dat VBS daar's een of ander drama, nie almal was altyd seker gewees wat besig is om te gebeur nie. So sou ons tesourie dalk ander leierskap ook gehad het wat ons verder in die moeilikheid sou gedompel het en wat ons baie nader sou gebring het en dit is amper die angswekkende deel daarvan is die Reservebank sou gekaap gewees het en daai heel laaste bastions van die demokrasie en wat ons rarig nog aan die gang gehou het, sou een na die ander geval het. Want en as dit gebeur het, as die Reservebank op jou scenario so sou ontwikkel het, dan was ons beslis in junk status deur al drie die graderingsagentskappe. Die oomblik gee hulle vir ons 'n politieke soort van gaping, want ons behoort eintlik daartoe. Ja, interessant hoe dat die finale onvoltooide projek van die staatskapingsprojek was dat hulle nie regtig hulle greep op die tesourie kon voltooi nie, weet jy. Daai kortstondige oomblikie gehad wat Des van Rooyen aangestel is en al daai tipe ding en so, maar die pushback was eenvoudig te sterk vir hulle gewees om te sluk en hulle moes eintlik maar toe terugval na die. Is hierdie die einde van die pad of is oud-president Jacob Zuma se dopie geklink? Nee, ek dink nie so nie. Daar is, ek dink, oralster, en as politici praat, dan sê hulle dit vir jou gewoonlik, die terugdruk van Zuma is reëel, dis regtig. Sy Trojaanse perd sit
in die top 6. Dis Hy is reg. Magashule. En op verskillende vlakke in provinsies vind dit plaas soos wat ons gesels. Vanaand, môre eintlik is daar 'n gesprek in die Noordwes waar hulle die lysstelsel moet finaliseer en my indruk is dat die supergeallieerde ondersteuners het die meerderheid in die Noordwes provinsie. So daar's 'n praktiese voorbeeld vir hoe hierdie terugdruk plaasvind. Hy's nog lankal nie uit. En nou moet moenie Ys vergeet dat die Magashule Zuma moet daai, self- ekskuus Pieter-Louis, nou moet Ys Magashule, sekretaris-generaal van die ANC, daardie lys proses bestuur. Ek bedoel, hy gaan seker besig gehou word met ander dinge nou, tussen nou en die verkiesing. 'n letterlike vergestalting van die wolf tussen die skape gooi, want as jy kyk na die ANC en die Vrystaat se geskiedenis van 'n absolute disrespek vir die ANC se eie interne demokratiese prosesse. Jy weet daar's twee in 2012 en 2017 het twee howe. Eers die konstitusionele hof en toe die Hooggeregshof in Bloemfontein het skreiende judgments gelewer op die wyse wat die Magashule beheerde PEC in daai provinsie absoluut gestoomroller het oor enige demokratiese proses in die ANC. Nou het jy daai persoon Magashule wat eintlik aan die hoof daarvan gestaan het wat nasionaal daardie prosesse by die ANC moet bestuur. Dit is eintlik 'n fiasco en 'n ramp vir die party. Maar kom ek sê nou vir jou, wat is die kontradiksie vir my? 10 jaar lank is Gwede Mantashe die sekretaris-generaal en hy doen niks. Nou is Ys vir 'n jaar sekretaris-generaal en die laaste maand begin die ANC interessante dinge doen. Hulle skors 7 burgemeesters hier, 7 daar, lede van die PEC. Daai goed word alles deur die sekretaris-generaal eintlik bestuur. Hoe op aarde is dit dat die persoon wat ek beskou as een van die korrupste politici gedoen kry wat Magashule in 10 jaar, wat Gwede in 10 jaar nie kon doen nie. Pauli, wat is jou teorie? Ja. Wat is die geloofwaardigheid van daai prosesse met iemand soos hy? Ek wonder as kan ons ek het jou ons sien nooit antwoord regtig die Pauli, wat Die dink jy? probleem is jy moet onthou die balans tussen die EFF en die ANC nou. Ons sit nou weer om ons terug te neem met die balans en die drama wat die VPS bank vir ons bring. Die EFF is besig om die ANC te ondergrawe sover as wat hulle kan. Maar as die ANC nou in 'n skaakspel hulle middelvlak bestuur kan uitskakel en hulle kan die landsdinamiek so druk dat dit nou die regte ding is om te doen om van VBS oortreders ontslae te raak, dan gaan jy net so van die EFF leiers ontslae raak. Ja. En dit is 'n belangrike oorweging waar jy jou pionne kan laat gaan in ruil vir jou teenkant se leiers. Ja, en iemand soos Magashule met soveel jy weet geraamtes in sy Klein eie kas geraamtetjies. gaan natuurlik spring op elke liewe geleentheid waar hy 'n weerligafleier kan vind, soos 'n VBS geval, en ander mense as die korruptes uitwys as homself. Ebrahim? And of course, it's a strong deflection tactic, which is precisely what he is deploying. And in all of this, we're ignoring what Theo's talking about, the list process. So there's going to be a balance. Northwest will probably go one way. One faction will predominate. The Free State will be balanced. What of Mpumalanga? Because Didi Mabuza's played the game from December when he suddenly switched allegiance. And so the real fight for balance on the list is going to be in Mpumalanga. Now, if you discount, let's forget all of that and return to your early question. What would we be looking at today? We would be not only looking at a downgrade, but a lack of business confidence, a lack of recovery in the economy in the third quarter, and you would probably, scary enough, have people like Mosebenzi Zwane, Faith Mutambi and others remaining in cabinet. Ons moet net gou breek vat julle, gesels nou weer terug. Bly ingeskakel, ons sit die gesprek net hierna voort.